Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan vanmôre met jou goed. Filippense 3 vers 7 skryf Paulus baie baie groot en waar woorde. Hy sê: "Maar wat vir my wins was, dit het ek om Christus wil skade geag." Paulus het verseker baie dinge gehad waarop hy kon roem. Hy was 'n Romeinse burger. Hy was 'n Israeliet. Hy het op die Romeinse raad gedien en hy het baie invloed gehad in die dorpe waar hy beweeg het. Duisende mense het as gevolg van hom tot bekering gekom en honderde mense het op 'n slag na hom geluister. Sy afkoms, sy kennis van die wet en sy godsdienstige ywer. Tog het hy besef dat geen aardse prestasie of menslike verdienste hom nader aan God kan bring nie. Toe hy Christus ontmoet het, daar op die pad van Damaskus, het sy waardes vir eens en vir altyd verander. Wat vir hom wins was, wat vir hom nodig was, wat vir hom voordelig was, het sopas sy waarde verloor. Wat eens vir hom belangrik was, het nou tweede plek ingeneem. Hoor gou mooi. Ook ons hou soms vas aan dinge wat ons identiteit bepaal. Besittings, prestasies, status, sjoe, of daai eie geregtigheid. Maar wanneer Christus die middelpunt van ons lewe word, begin ons besef dat die grootste skat wat ons besit nie is wat ons het of wie ons is nie, maar wie ons in Christus Jesus is en wat Christus Jesus vir ons gedoen het. Om Christus te volg, vra soms dat ons sekere dinge moet prysgee. Sjoe, is dit lekker? Verseker nie. Tog verloor ons nooit dit werklik nie. Want wat ons in hom ontvang, in Jesus Christus ontvang, is oneindig meer werd as enigiets wat hierdie ou wêreld vir my en jou kan gee. Miskien moet ek en jy ons vanmôre 'n bietjie afvra, is daar iets waaraan ek vashou en wat my verhouding met Christus Jesus kan belemmer? Of is Christus werklik die grootste skat van my lewe? Want as hy nie is nie, het jy nog vanmôre geleentheid, nog vanmôre 'n kans om hom die grootste skat van jou lewe te maak. Sjoe. Ja, 'n mooi kar is lekker. 'n Grand huis is mooi. En daar's niks fout met dit nie. Om geld in die bank te hê is sekuriteit en die Here wil ook hê dat dit met ons moet goed gaan. Maar hierdie goed moet nooit meer weeg as ons verhouding en dit wat ons in Jesus het nie. Daarom moet ons vanmôre, soos die Engelsman sê, so 'n bietjie stoktyk doen om te kyk wat weeg die swaarste. Dit wat ons in Jesus Christus het en gekry het, of dit wat die ou wêreld ons bied. Here, baie dankie dat ek vanmôre kan weet dat U is die belangrikste. Help my om vanmôre te besef dat U is my grootste besitting, my grootste wins. Al verloor ek alles. Amen.